Vierkantsvoltooiing as daar 'n getal anders as 1 voor my x kwadraat staan. Ons gaan seker hierso 'n breuk hê, omdat hierdie 'n onewe getal is. So jy moet maar net elke stap doen. Wiskunde is baie eenvoudig. Ons het reëls, ons het wette, jy pas dit die hele tyd toe. Al kan jy nie dadelik sien wat die uitkoms gaan wees, wat die antwoord gaan wees of waarheen dit gaan nie. Sodra jy stap vir stap vir stap vir stap die reëls nakom, gaan jy by die antwoord uitkom. Goed. So, ek moet alles wat x het alleen kry. So dan het ek 2x kwadraat minus 5x is gelyk aan die 8 gaan oor. Want hy het nie x nie. Nou kyk ek en ek raak ontslae wat voor x kwadraat staan. So ek gaan deel alles met 'n 2. Elke een van hierdie terme word met 'n 2 gedeel. Bly oor met x kwadraat minus 5 op 2x is gelyk aan minus 4. Nou gaan ek kyk wat gaan aan by x. Nou by x het ons 'n 5 op 2 en ek moet hom halveer. So ek kan hom deur 2 deel as ek wil, maar dan het ek 'n breuk op 'n getal. So ek gaan nou sommer sê, ek gaan hom maal met 'n half. Of jy iets deel met 2 en of jy dit maal met 'n half, is dieselfde antwoord. Dit gee vir my 5 maal 1 is 5, 2 maal 2 is 4. Ek vat hierdie antwoord en ek kwadreer hom. Kry 25 op 16. Dit gaan ek nou aan elke een van hierdie kante bytel, want wat ek aan die een kant doen, moet ek aan die ander kant doen. X kwadraat minus 5 op 2x plus 25 op 16 is gelyk aan minus 4 op 1 plus 25 op 16. Ek maak hierdie 'n breuk, want as ek een breuk het, dan maak ek alles 'n breuk. Aan hierdie kant het ons nou 'n volkome vierkant. So aan hierdie kant gaan ons nou kan sê, die vierkantswortel van my eerste term, die vierkantswortel van my tweede term en die teken van my middelste term, 'n kwadraat aan die buitekant. Aan hierdie kant kry ons 'n KGV. Ons het 16. 1 gaan in 16 in, 16 keer 16 maal 4 is 64. Plus 25 is klaar op 16, so dit bly 25. Aan hierdie kant wil ek ontslaa raak van my x kwadraat, so ag van my kwadraat buite my hakie. Ek wil x minus 5 op 4 alleen hê. So ek trek plus minus die vierkantswortel van hierdie hele hakkie. Maar wat ek aan die een kant doen, moet ek aan die ander kant doen en ek moet dit ook as 'n geheel doen. So ek moet hierdie eers vereenvoudig en kom ons sê 64 minus 64 minus 20 gaan vir my minus 44 gee, minus 5 gee vir my minus 39 op 16. As ek die kant 'n vierkantswortel trek, moet ek die kant 'n vierkantswortel trek. En nou gaan ons sien, ons het x minus 5 op 4 is gelyk aan daai kant het ons plus minus, ons kan nie die vierkantswortel van minus 39 kry nie, en 16 se vierkantswortel is 4. So ons kry x alleen. So x is gelyk aan, en hierdie kan nou oorgaan. Dit staan 5 op 4 plus minus die vierkantswortel van 39 op 4. Maar daar is 'n minus onder my vierkantswortel en ons kan nie die vierkantswortel van 'n negatiewe getal kry nie. So ons gaan hierso sê dis ongedefinieerd. As jy nou verder gaan en jy leer van i, wat die vierkantswortel van minus 1 is, dan kan 'n mens dit verder gaan met imaginary numbers. Maar vir nou, dit is hoe dit gaan uitwerk. Dit beteken as hierdie 'n parabool is, gaan hierdie parabool nooit die x-as sny nie.